besef van ons eie verganklikheid en daarmee saam God se grootheid en die ewigheid. Dit is, is 'n groot vertrek wat binne ons is waarvan die een muur soos 'n spieël vertoon. Ons hele lewe speel in die kamer af en ons wil alles wat gebeur haar fyn beplan. Want ons kan nie verby die twee rigting glas sien nie. Ons sien net die vertrek waarin ons leef. Goeiedag. Ek is Nico Grobler van die LP Kerk Kaapstad. Kom ons lees saam uit Jakobus hoofstuk 4 vers 14 en 15. Julle wat nie eens weet wat môre sal gebeur nie, wat hoe danig is julle lewe? Dit is tog maar 'n damp wat vir 'n kort tydjie verskyn en daarna verdwyn. In plaas dat julle sê as die Here wil in ons lewe, dan sal ons dit of dat doen. In hierdie nuwe vraag van sterftes wat plaasvind as gevolg van die van pandemie Is daar skielik mense naby aan ons wat sterf? Dalk jou ouers, 'n broer of 'n suster, of vriende of kollegas ensewoods. Dit dwing ons om skielik stil te staan en te besef van hoe verganklik ons as mense werklik is. Gelowiges wat die woord van God goed ken en boonop die katekismus daarmee saam, sê dan dinge soos: Ek weet dat God in beheer van alles staan en alles wat met ons gebeur soos wat hy in sy woord vir ons voorspel het maar hoe kan 'n vader wat sy kinders lief het toelaat dat sulke groot hartseer hulle tref dat kinders hulle ouers of en hulle grootouers verloor hulle wat vandag nog gesond is en skielik môre is hulle nie meer daar nie of in sommige gevalle word hele gesinne uitgewis of sterf uit as gevolg van die pandemie en dan laat dit groot leemtes in families in families agter. Die hartseer laat mense vra afra wat vir ons tekenend is dat ons in hierdie vertrek met die spieel lewe sonder om werklik verder te probeer sien waaroor ons lewens werklik gaan. Ons is vasgevang in ons lewe wêreld aan die diskant van die graf. God se beloftes raak vir ons van toepassing op die hier en nou. Pots om my beskerm teen inbrekers, teen ongelukke, teen peste, teen allerlei gevare wat my kan tref. Ons lees dan in die aand voor ons gaan slaap of ons bid dit oor ons lewens, Psalm 91, sodat God ons kan beskerm in ons lewe. In hierdie vertrek waarbinne ons is, waar ons gemaklik is, daar kan niks sleg met ons gebeur nie, want ons glo en God se belofte is dat hy vir ons bystaan. Dit raak God se beloftes vir my en my verhouding met hom. As alles so uitwerk, dan gaan ons nooit sterf nie. Ons gaan nooit honger of dors hê nie. Ons gaan nie iets ernstig oorkom nie. God beloof dit vir ons en ons hou daaraan vas in die geloof. Maar aan die ander kant weet ons dat dit die sekerste ding in hierdie lewe is, is dat ons ons lewe sal verloor dat ons in hierdie wêreld sal sterwe. Ons maak egter ons daaglikse beplanning asof ons in beheer van ons eie lewens staan en niemand anders daaroor beheer het nie. Daarmee ontken ons God se wil in ons lewe oor ons lewe en of ons lewe en of ons sterwe. Ons wil binne ons eie gemaksones bestaan met ons eie lewensvreugdes en hartseer soos wat ons dit oor en oor in die speel sien afspeel. In werklikheid is ons in die vertrek vasgevang as gevolg van ons eie ongehoorsaamheid aan God en daardeur het ons self sy toren oor ons verlik. Deur die spieël gee God aan ons toegang na die ewigheid, 'n ewige weg van die verganklikheid af waarvan ons is en so graag aan wil vashou. Die verlossing van ons sondes en verganklikheid van ons aardse lewe Kom deur God se genade in die versoening werk van Jesus Christus by die verganklike lewe verander in die ewige lewe. Dit vra dat ons in die geloof diep in die spieël gaan kyk sodat ons verby die graf kan kyk tot in God se troonkamer waar sy beloftes vir ons tot in ewigheid vreugde en vrede in Jesus Christus bring lewe jou lewe vandag met die besef van jou verganklikheid en laat God toe om die verganklikheid in ewigheid te verander op sy tyd kom ons bid saam Hemelse Vader baie dankie dat ons kan beswe dat hoe nuttig en hoe verganklik ons in hierdie wêreld is en hoe afhanklik ons van u genade en u liefde en u seun Jesus Christus is Dankie dat ons kan weet dat u ook al is ons verganklik in hierdie wêreld u vir ons die ewigheid in Jesus Christus skenk sodat ons saam met u tot in alle ewigheid in die hemel kan woon ons bid dit in Jesus se naam amen